Dis van dag herformingsondag en ons dink terug aan hoe Martin Luther deur sy bestudering van die Bybel ontdek het dat 'n mens nie vir jou sonde kan betaal nie maar dat jy vrygespreek word enkel en alleen omdat jy in Jesus Christus glo. 'n Soos 'n stoepdak pilare het wat om regop bou of waarop die dak kan rus, so het ons gereformeerde leer ook pilare, vyf pilare waarop die kerk se leer berus of in ander woorde dit wat ons as kerk glo staan eintlik op vyf pilare. Die eerste een is dat ons slegs uit genade gered word. En die tweede is dat ons die vryspraak kry deur in Jesus Christus te glo. En die derde een is dat net Jesus se kruisdood en opstanding genoeg is vir ons verlossing. En in die vierde plek die skrif dat net die skrif genoeg is en ons genoeg vertel oor ons verlossing en hoe ons as verloste mense moet lewe. Maar as die Bybel dan nou sê dat ons uit genade deur ons geloof in Jesus Christus gered word, wat kan ons dan nog doen? En dit bring my uit by die vyfde pilaar en dis die gloria om tot eer van God te lewe. En dit bring ons weer by die vraag uit, maar hoe leef 'n mens nou tot eer van die Here? En dit gaan ons nou lees hier in Efesiërs 4 van vers 25 tot hoofstuk 5 vers 1 waar Paulus vir ons riglyne gee vir die nuwe lewe. Kom ons lees saam. En nou dat julle die valsheid afgelê het, afgeleed, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van dieselfde liggaam. As julle kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duivel vat kaas gee nie. As iemand ditfees moet ophou steel, hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Vuil taal moet daar nooit uit jou mond kom nie. Praat net wat goed en opbouend is, volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goeie kan kom. En moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as die eiendom van God beseël met die oog op die verlossingsdag moet nooit verbitter of opvleend wees of woedend word nie moenie vloek of skel nie moet niks doen wat sleg is nie wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het omdat julle kinders van God is en hy julle liefhet moet julle sy voorbeeld volg wanneer ons tot eer van God lewe dan maak ons die Heilige Gees gelukkig Maar wanneer ons tot oneer van die Here lewe, dan bedroef ons die Heilige Gees. Daarom sê daarom sê Paulus, praat die waarheid en moenie lieg nie. As jy kwaad word, moenie sondig nie. Werk hard en moenie lieg nie. Praat opbouend. Moenie vuil taal gebruik en belerig nie. Vergewe, moenie verbitter word nie. Wees aangenaame mens moenie vloek en skel nie. Maar nou kan ons vra, Ma, hoekom moet ons so lewe? Die mense rondom ons vloek en skel en steel en bedrieg en hulle kom weg daarmee. Maar onthou, jy behoort aan God. Hy het jou dier gekoop met die bloed van Jesus Christus en jy behoort nie meer aan jouself nie. In Efesiërs 5 vers 1 lees ons die volgende woorde: Omdat jyle kinders van God is en hy julle liefhet, moet jye sy voorbeeld volg. Ons moet die waarheid praat want Jesus sê ek is die waarheid. En as hy praat van die Heilige Gees wat in sy plek sou kom, sê hy praat hy van die Gees van die waarheid. Aan die ander kant praat Jesus van die duiwel en hy noem self hy duiwel, die vader van die leuen. Soos ons lieg en bedrieg en as effektief alleen vir mekaar en vir ander mense dan gee ons eintlik die duiwel 'n vatkaas en laat ons hom ons beïnvloed. In Spreuke 16:28 lees ons die volgende. Iemand wat die waarheid verdraai, veroorsaak twis. Iemand wat skinder, bring verwydering tussen vriende. Dis eintlik wat gebeur want ons nie die waarheid praat nie. In Efesië 6 lees ons van die wapenrusting van God waarmee ons die duiwel kan teensta. In Hoofstuk 6 vers 14 lees ons die volgende: Blyden op jou pos, toegeruis met die waarheid as gordel om jou heupe. Met die waarheid kan jy die duiwel en die bose teen staan. In Spreuke 12 vers 19 lees ons: Die waarheid hou vir altyd, die leuenet vir 'n oomblik. Soos iemand gesê het, as jy waarheid praat, hoef jy nie te onthou wat jy gesê het nie. Maar as ons lieg, benadig ons nie net ander mense nie maar ons bedroef ook eintlik die Heilige Gees. Soos hier spreker dacht dat sê wanneer 'n mens die waarheid verdraai vir oorsaak het twis, ongelukkigheid, haat, woede, maak dit mense mekaar skel en mekaar vloek. En dit is nie soos God is nie. Dis nie soos God se kinders moet wees nie. Dis nie hoe ons moet optree nie. Dis nie 'n lewenswyse wat by 'n kind van God pas nie. God word verheerlik wanneer ons die waarheid praat. God word verheerlik wanneer ons hart werk. So dit is nog van ander kant gee en nie van die hoofte vat nie. En as ons kwaad word? Ja, dit gaan gebeur. Ons gaan kwaad word. Mense maak ons kwaad. Maar dan hoeosie die kwaad word hanteer? Dan moet ons nie verbitterd word en in 'n hoekie gaan sit nie. Dan moet ons nie vloek en skel nie. Maar dan moet ons wan praat voor die son ondergaan dan moet ons vergewe soos wat God vergewe het ja hy of sy verdien dalk nie om vergewe te word nie maar ek en jy verdien ook nie die vergifnis wat ons ontvang het nie om tot eer van die Here te lewe is nie altyd so maklik nie dit kom boekie van natuur nie maar dit is 'n lewenswyse waar ek my gedurig afvra is ek besig om tot eer van God te lewe is ek besig om die Heilige Gees gelukkig te maak En as ek besig om te doen wat ek aan myself gedoen sou wil hê. Amen. Ose Vader wat in die hemel is, baie dankie dat ons ver oggend tot ek kan bid. Dat ons dit kan doen in die naam van Jesus Christus en dat ons U ons Vader kan noem. Dankie dat ons vrygespreek kan word uit genade en alleen omdat ons in Jesus Christus glo. Dankie vir U woord. Wat was vertel hoe ons verlos kan word en hoe ons as verloste mense kan lewe. Ja Here, dis ons begeerte om ook vir U dankie te sê deur net tot eer van U naam te lewe. Ons wil graag lewe sodat ons U gees kan gelukkig maak. Ons bid dat U ook vir ons deur U die gees sal lei. Vir ons die wysheid en in die insig sal gee om in elke situasie reg op te tree. Help ons ook om so te lewe en aan ander mense te doen wat ons ook aan onsself gedoen wil hê. En dat ons u oral sal verheerlik. Dat dit wat ons dink en dit wat ons doen vir u aanheemlik sal wees. In Jesus naam. Amen.